Goeiemôre, dit is Donderdag die 17de April. Vanoggend gaan ons saam luister na twee gedeeltes, Eksodus 12 vers 5 tot 14 en dan Johannes 13 vers 29 tot 34. Eksodus 12 vers 5 tot 14. 'n Jaar oud lam sonder gebrek moet julle kies. Uit die skape of die bokke kan julle dit neem. Julle moet die lammers veilig hou tot die 14de dag van die maand. Die hele byeenkoms van die volksvergadering van Israel moet dan laatmiddag hulle lammers slag. Hulle moet die bloed neem en dit smeer aan die sykante van die bokant en die bokant van die deurkusyne by die huise waar hulle dit eet. Die bloed sal vir julle 'n teken dien aan die huise waarin julle is. Wanneer ek die bloed sien, sal ek by julle verbygaan. Daar sal by julle geen plaag deur die vernietiger wees wanneer ek Egipte land tref nie. Hierdie dag moet vir julle dien as 'n herinneringsdag. En dan Johannes 13. Die volgende dag sien Johannes Jesus na hom toe kom en hy sê: "Kyk, die lam van God wat die sonde van die wêreld wegneem. Hy is die een van wie ek gesê het: Na my kom 'n man wat belangriker as ek is, omdat hy voor my was. Ook ek het hom nie geken nie, maar juis daarom het ek gekom en doop ek met water, sodat hy in Israel bekend gemaak kan word." Johannes het getuig: "Ek het die Gees uit die hemel sien neerdal soos 'n duif en hy het op hom gebly. Ook ek het hom nie geken nie, maar hy wat my gestuur het om met water te doop, het vir my gesê: Hy op wie jy die Gees sien neerdal en dit bly, dit is hy wat met die Heilige Gees doop. Ek het gesien en getuig. Hy is die Seun van God." Weer vers 29. Die volgende dag sien Johannes Jesus na hom toe kom en hy sê: "Kyk, die lam van God wat die sonde van die wêreld wegneem." Here, dankie dat ons vir Christus kan ken as ons verlosser. As die lam van God wat in ons plek in die kruis gesterf het, wie se bloed ons skoon was en ons bewaar van u oordeel. Mag ons, Here, met dankbaarheid en vreugde ons lewens aan U toewy, as 'n dankie sê vir U genade en vir U liefde. Ons bid as gemeente vir mekaar, Here, dat U ons sal bystaan waar daar nood en hartseer, kommer, vrees, Here, ook blydskap en vreugde is. Ons plaas dit alles in U hande, want U is die gewer van alle gawes. U gee vir ons krag, U gee vir ons hoop. Here, U gee genesing. Dankie dat ons kan saam bid, ook vir ons land, vir 'n wêreld wat maar wild en deurmekaar is. Mag ons, Here, U koninkryk hier sigbaar maak, tasbaar vir ander mense. En in besonder vir die Paasnaweek waar kerke oor die wêreld heen Christus se kruisiging en opstanding vier. Here, mag dit 'n fees wees wat ons in ons geloof versterk, wat vir die wêreld wys dat U God is. In Jesus se naam. Amen.